Hallo julle, hoe gaan dit met julle? Terug, hoe gaan dit met julle? Ek het 'n baie bad day. Is it a bad day? No, nie 'n bad day. Ek het 'n lazy day, 'n lazy week, want my wardrobe, dit lyk nie mooi nie. Like dis baie lelik, dis baie ongelukkig. Wat ongelukkig. Dis baie ongelukkig. Dis nie mooi nie, dis stink nie. Die skoene en die chassis, die bikie en die skippy is mekaar. En ek soek nie dit nie. Dis hoekom ek hierdie video vandag maak, want ek wil al my panties, my sokkies, my hempe, my broeke en my skoene, netjies pak in my wardrobe, in my closet. Dis nie 'n closet nie, dis 'n wardrobe. Dis 'n 3-deur wardrobe. So, as jy wil dit sien, as jy wil my die wardrobe skoene skoonmaak, kom met my, kom sien wat ek doen. Okay? Moenie vergeet om te subscribe, om te like. Om te subscribe is free, guys. Jy is nie 'n subscription vir Netflix of Showmax nie. Dis free. Dis absolutely free. So, subscribe, like, share my video and enjoy my videos. So, kom met my om my wardrobe te pak. Hier is my wardrobe. Dis 'n meisie se wardrobe. Imagine. Hier is gown. Ek weet nie wat die gown soek nie. Soek hierso nie. Hierdie is broeke. Hierdie broeke is nie gepak nie. Dis die jeans en oh my word, ek weet nie wat gaan aan hierso nie. So, ek wil al hierdie dinge pak. Baie netjies. Hierdie is my sweaters. Die sweaters moet gehang wees. Ek weet nie wat doen die sweaters nie. Dis baie lelik, man. Hierdie is my bras. Okay, my bras dit lyk nie bad nie, maar dit moet beter wees. Dit moet pyjamas daar wees. Ek weet nie wat het gebeur nie met die door en met die lykie. Dis weg. Ek het nie dit gekry nie. En hierdie is die panties. Die panties ook lyk baie lelik. So ek wil soos 'n meisie wees, man. Ek wil netjies wees, man. Die broeke val, die gown, dit is baie complicated. En hierdie kant is die baadjies en die rokke wat hang. Maar dis nie ook skoon nie. Ek lyk dit nie. So ek wil alles netjies hê. Dit wil nie fokus nie, okay. Daar sê. Ek wil alles netjies hê. En al my hempes en baadjies in een kant en die hempes in een kant, die rok in een kant. So, alles moet in 'n organized manner wees, met die klere en al die ding. En daar is, ek wil nie eers explain wat gaan aan daar. Dis tasse, dis duvet-covers, dis skoene, dis plastic, dis baie lelik. So, ek wil al hierdie dinge en ek wil al hierdie dinge regpak en dan later ek sal jou wys hoe ek dit doen. En daar's my skoene. Hierso, dis my heels. Dis nie baie nie, want ek is bang om die heels te dra. Ek is nie dat baie bang nie, but het is nie comfortable nie. So, ja, laat ons pak. Ek wil al hierdie
op die vloer, op die touw. Op die touw. Oh my word, guys. Yo, as my mom hier was, sy sal my klap. Dit is baie, baie lelijk. Dit is baie, baie lelijk. Dit is nie ek nie, like. Ek weet nie wat, die persoon wat het hierdie room gebruik, was nie netjies nie. Dit was 'n pig. Sy of hy het al die deure gebreek en ek weet nie. So, daar's niks daar nie. Alles is op die vloer. En ek sal alles netjies pak en dan, ja, so ek sal fast forward alles. So jy moet dat sien. Die lighting is nie perfect nie, want dit reën. Outside het reën. Wat is outside met Afrikaans? Binnekant. Binne is inside. Ek weet nie, guys. Dit reën. So die lighting is nie perfect nie. So werk met my met wat ek het. So ek sal my bytjies en alles wat hang, ek sal so ek sal alles by my bed pak. En dan hierdie wardrobe vir ek hoop julle gaan my hoor, want dit reën baie. Dit reën baie en ek weet nie, dit reën baie. So ek moet ras so julle kan my hoor. So alles is op die bed. Sorry. Alles is op die bed. En ja, my wardrobe look amper skoon. So laat ek alles uitpak en ek sal begin, like I'm moving in. Ek sal alles begin op scratch en ja, step by step. So face wat ek doen. Dis al die klere hierso en dis die tribe, is die stand wat ek al die video's guys, Afrikaans just flew out of the window. Ek gebruik hierdie stand om al die video's te maak. En hier is al my die klere wat nie skoon is nie. Ek het nie 'n basket nie, guys. Ek het recently gemove in, so ek het nie al die mooi dinge in my kamer nie. Ek sal al die dinge later koop. En ek het hier is my skoene. Ek dink ek sal met die skoene begin. Wat dink julle? Ja, en dan ek sal al die panties en dan die sweaters. Ja, this is easy actually. Laat ek begin.
underwear drawer. So in there I packed bodysuits. And my underwears and my head wraps and a bit of belts. And then in here, obviously, as you have seen before, it's my t-shirts. In no particular order, it's just t-shirts. And then things that you guys are not supposed to. In there, it's my bras, which I already showed you. And then here we have from my jeans down here. We have jeans, and then up here a bit we'll have formal pants, and then we have my shorts and short skirts, and then I have my gym pants. The other ones are dirty. Wait, where are the other ones? Okay, the other ones are dirty. Yeah, and then we have my blouses, which I couldn't hang because I don't have enough hangers. Like, it's just formal t-shirts that we have here. And then here we have long sleeve, like sweat disease kind of type of thing. Like, yeah, that's what we have there. And then here we have a belt that's hanging there. And then we have my towels that I've packed like that. And then, yeah, my sweaters underneath that. So, yeah. And then this side we have my formal shirts, my black blazer that's hanged, white shirts, my pants and dresses that are on a hanger, and then we have dresses here and skirts, and then we have my blazer again, and then behind we have all the long stuff like my 2 coats and my gown, and then those are the shoes. So yeah guys, that's my wardrobe. Ek is klaar nou, dis die nag en daar's hoe ek my wardrobe skoon maak. En as jy hierdie vloggie of video gelijk, gee hierdie video a thumbs up and subscribe op my channel and share, comment and expire what the hell, who's playing music? Anywho, ek understand die mense. But anyway, subscribe, like, comment, share and expire baie lief vir julle. En ja, sien jou in my ander videos. En rate my Afrikaans.